Goeiemiddag by Woensdag se Zel's Daily Dish. Ek het in die bak mince, een eier, salt and pepper to taste en 'n bietjie spice en so 'n halwe koppietjie koekmeel. Dan vat jy 'n vurk, meng alles mooi goed saam. Dan kry jy jou braaipan en 'n eetlepel. Dan vat jy net halwe eetlepeltjies, want ons soek nie groot mincebolle nie, ons soek net kleintjies. About this big. En sit hulle in jou braaipan. Maak seker jou hande is skoon voor jy die bolletjies rol. Wash your hands, people, wash your hands. Ek weet van julle dip die brood binne in melk of wat ook al en dan sit julle dit binne die mincbolletjies. Ek gooi sommer net 'n bietjie koekmeel in. Dit werk net vir my makliker, vinniger en dit tel sommer vir 'n thickener vir die sous. Soos 1, 2, 3. En ja, ek weet julle wonder wat doen ek. Give it a minute, I'll explain in a minute. Julle moet die video kyk om te weet wat maak ek. Tot die einde. Like, follow, share asseblief. I'm teaching you an easy way to make food. Quick, easy, cheap. Daar sy. Was jou hande as jy met rou vleis gewerk het. Ons gaan gou hierdie bolletjies braai en dan sê ek vir julle wat ek maak. Stay tuned. This is what we want. 'n Lekker crisp op die velletjie, gisterand se tamatie en eie wat oorgebly het van die pap. Just put it right in. En sousie. En so 'n halwe koppie kookwater. To thin the sauce out. En roer dit lekker deur. Ek het mince, ek het spaghetti, dis nader aan die einde van die maand, alles raak klaar. So om net bietjie dinge iets anders te maak en op te zhoosh, het ek mincebolletjies gemaak met gisterand se lekker tamatie en eiesous wat oorgebly het. In my bekertjie het ek 2 van my soppoeier mix. Enige 4 soppoeiers van jou keuse, meng dit met 'n koppie koekmeel. Dan het ek dit hier bygegooi, 'n halwe koppie water, net om die sousie uit te dun. En dan het ek spaghetti in die microwave. Een pak spaghetti. Hy het 'n lyntjie wat vir jou sê tot waar moet jy die water gooi. En sodra dit klaar gekook is, gaan ek dit hierby meng. En dan het jy lekker spaghetti bolognese. Goedkoop, maklik, vinnig. As die spaghetti gaar is, gaan ek dit hierby gooi, dan wys ek julle hoe lyk dit. I'll be right back. Stay tuned, people. Dish up dinner with me. Ek het in plaas van gewone spaghetti en mince en met 'n pakkie bolognese sous of wat ook al jy het, gemaak. Onthou, maak wat jy het, dit wat jy in jou huis het. Goedkoop, vinnig, maklik. So ek het sommer my mince verander in klein minsbolletjies. Gisteraand se tamatie en eiesous. Saam met dit ingesit, soppoeier mix sousie, spaghetti, and we call it spaghetti bolognese. Manja. Let's eat. Mag julle geseënd wees. Like, follow, comment, share asseblief. Maar kom, is lekker. This is how she's looking. As jy nou natuurlik kaas het in jou huis of wat ook al jy in jou huis het, kan jy dit opsit as jy wil. Ons maak wat ons het. Mag julle geseënde aand hê. Bye. Sê dankie my kos. Dankie vir my kos. Bye, moi.